In die vorige storie het die seekat seerower flou geval net nadat hy vertel het van sy seemanne wat gesteel is, gevang is deur verskriklike gediertes. Pikkewyne het net geweet, o gats, hy het hulp nodig, sal hulle hom kan help? Gaan hulle braaf genoeg wees? Wel, hulle het net gewag dat hy weer wakker word. Hulle het vir hom seesoppie gegee, spesiale mosselsoppie. Seekat hou van mossels, sodat hy fris en sterk word. En toe het hy gaan sit en vir hulle vertel: my manne is gesteel deur verskriklike groot viervoetige walvisse op 'n eiland met 'n seester weermag. Al my seekoeimanne, sê die pikkewyn, "Ekskuus?" Sê ja, hulle is nie groot seekoeie, hulle is dwergseekoeie. Hulle is my manne gewees. Hulle was die braafstes, julle. Maar die walvisse het hulle lywe 'n massiewe muur gehou op die eiland. En nou sit my seekoei manne daar vas. En ek is alleen op 'n skip en daar's nie 'n seerower skeepskaptein met 'n skip sonder enige manne nie. En die pikkewyne het net vir hom gesê: "Oom Seekat, jy moenie bekommerd wees nie. Ons gaan jou help. Ons het 'n haai vriend." 'n Haai vriend, hoe gaan hy help? Oom, kom ons wees slim, wees braaf en maak 'n plan. Want daardie walvisse gaan ons nie. Ons gaan nie hulle toelaat om jou en jou manskappe verder te boelie nie, jou seemanne. Jy gaan jou skip terug hê met al jou seekoeie seemanne. Julle, so wat maak hulle? Hulle staar daai skip, draai hom om en hulle begin wag vir die wind. Maar dit was nie lank nie, begin die wind waai en die skip begin vaar en langs die skip is hierdie massiewe, groot wit doodhaai. Die vriendelike een, wat nie die pikkewyn eet nie. In 'n ander storie het ons vertel van hom, hè, hoe hulle maatjies geword het en hy swem saam met die twee pikkewyne. En heeltyd wonder hulle, maar viervoetige walvisse, wat is dit? Julle 2, 3, 4, 5 dae se vaar deur die see. Deur 2 storms sien hulle 'n groot misbank met verskriklike hoë donker rotse. Toe hulle nader kom, sien hulle die donker rotse is die walvisse wat hulle lywe so dik staan, so groot staan op die wal, en die skerp rotse sit daar sulke verskriklike gediertige seesterre. Seesterre met vingerpunte wat brand as hulle die water klim. Onder die water maak dit sulke stoomborreltjies. En dis hoekom die stoom op die eiland is. Wat gaan hulle maak want die walvisse is daar? Wie kan hulle beklei daar buite? Net twee pikkewyne. Hulle sit daar en hulle haal asem deur hulle luggaatjies, nee, maar hulle het sulke fris bene, hierdie walvisse. Vreemde goeders hierdie. Sulke massiewe groot walvisse met sulke 4 bene wat so staan. En al wat jy hoor is doe. Dit klink rof. Maar hier op hulle kop is daar nog steeds 'n asemhalinggat. Pikkewyn het daar rondgeswem en gekyk of daar nie 'n geheime pad op die eiland is nie. Terwyl hy rondswem, sien hy blaasoppies. Hier is die grootste blaasoppies wat in sy lewe al gesien het. Hy het eers gedink hulle is in die seester se kant, julle, maar die blaasoppies het kwaai gelyk. En die pikkewyn vra vir hulle: "Hey, hoekom is julle so kwaai?" Want hierdie seesterre vat al die rotse met die lekker plante op. Ons kan nie eet nie. Ons hou nie van hulle nie. En dadelik kry die pikkewyn 'n plan. Gaan hy roep die haai, sê vir die haai: "Haai, met jou stert kan ons hierdie blaasoppies gooi. Skiet so met jou stert, poef, tot op die walvisse. En dan moet die blaasoppies rol tot by die asemhalinggaatjie en al wat hulle doen is opblaas." En dan vra die haai, dan styg hulle op. En terwyl die wind waai, dan vlieg hulle weg. Dan is dit net die seesterre. En dan gered ons al die seekoetjies. Jo, dit klink soos 'n blink plan. Dink julle dit kan werk? Ja. Wel, hulle het daardie blaasoppies gevang, nader geroep en gesê: "Julle, ons het 'n plan. Kom ons veg daai walvisse. Julle gaan hulle opblaas." Wow! Die blaasoppies het nog nooit so iets gedoen nie, maar dit klink lekker. Maar hoe gaan hulle vasgeplak kry? Hoe? Koning Seekat kry ek skool squids, klein maatjies, en hy sê vir hulle: "Squid, hou jy net die blaas op die vas by die walvis." Julle, die volgende oomblik kom daar 'n wind. En dadelik sê daar die walvis vir hulle. Nee, die walvis sê niks. Die haai sê: Kom, julle, is tyd." Elke skoot klou vas in 'n blaashoppie, blaas hom af. En die haai kom met sy stert en hy kap. Whoosh, toe hulle deur die lug trek. Julle, is hulle op daai strand waar die walvisse staan en almal weghou van die strand af. Oor die rotse, julle, rotse waar hierdie seesterre staan, met hulle vlampunte wat sê: "Julle gaan nie ons wen nie. Dit is ons seekoetjies." Maar die seekoetjies staan en huil agter die walvisse. "Help ons." Daai skoot trek. Hulle val op die walvisse en as hulle rol, dan rol daai vissies en die skoot trek hom in plek en sê: "Blaas, blaas op die blaas." Dis al wat jy hoor. En hy blaas op die. O, gats, daai walvis is o, nee, ek blaas op bo. 10 blase verder begin daai walvis se voete so in die lug hang. Ooh, help, ooh, help. Daar die seesterretjie soos: "Nee, hulle vat ons walvisse." Hulle wil hardloop, maar hulle kan nie lekker hardloop op die strand nie. Probeer hulle nader gaan en die walvisse begin opstyg. Ooh, een op die ander een, een op die ander een. En dit lyk soos 'n sprookieverhaal, want daar's walvisse besig om in die lug in te styg met blaashoppies wat groot gaan, klein, dan's al daai lug binne in die walvis en daar kom die wind, julle. Daar begin hulle weggaan. Ooh. En op daai eiland was 'n vulkaan. En raai wat, die wind waai hulle reg daar binne in. En wat gebeur as daai groot walvis binne in die vulkaan gaan waar die warm lug is? Blaas af. Hy gaan nog groter, julle. In darm, daar's 'n waterval wat al die pad afkom van daarbo van die vulkaan af, langs hom af, al die pad in die rivier uit op die strand. En die blaashoppies en die skoodie spring daarin, spoel af en wat maak daai walvis? Hy blaas af. Darm weg. Heeltemal weg, deur in die see in. Ons dink een is tot op die maan. Dalk kom die maan so blou is en vol gate is, is die walvisse wat hom getref het. Tjoe, tjoe. So daar, die walvisse is binne in die vulkaan, styg op in die warm stoom, weg is hulle. Die skoodies en die blaashoppies kom af na die strand toe. En die seesterre het kwaier en kwaier geword. Hoe kwaier hulle word, hoe groter brand hulle vuur. Julle en daai seekoetjies. Hulle kon nie verby die seesterre kom nie, want die seesterre staan op die kant. Maar die haai maak 'n plan en die pikkewyntjies. Hulle gaan nader en hulle pluk coconuts uit daai boom uit. Die pikkewyne klim in daai boom op. Hoe klim hulle? Met hulle voete en hulle vinne. Daai boom hang so skuins. Hulle is vol coconuts. En wat maak daai pikkewyne? Tja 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 tja. Krat die chop coconuts af. Die coconuts het hulle op die strand en dan rol hulle dit seesterre toe. Julle, en as die seesterre met die coconut wil fight, tja, bring mykie, dan slaat die coconuts uit die brand. Al dis brand aan die buitekant. En dan as hy warm word, begin sy sap aan die binnekant stoom. En wat gebeur met hulle? Hulle skiet soos vuurwerke. Dis net coconut sap wat spat oor die strand. En die pikkewyne kry groen blare. Hulle gebruik die blare om die seesterre weg te vee. Julle, daai seesterre het gedink hulle is baie braaf, maar hierdie twee pikkewyne was brawer as hulle. Raai wat het hulle nog gedoen? 'n Sloot gegrou. Want seesterre kan nie spring nie. Hulle hardloop nader. Ja! Binne in die gat. En dan as jy die sand toemaak, kom maar net 'n bietjie rook uit. En dan hoor jy, hulle vang al daai seesterretjies. Al wat die seesterretjies kon doen, is om onder die sand te kruip toe hulle bo uitkom. Toe sien hulle die laaste seekoetjies se vet boutjies afdraf by die strand, tok, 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 tot by die rivier en swem na die skip toe. Daai seerower seekat het 'n net gespan. Hy het al sy seekoetjies laat opklim teen die boot. Toe die laaste een op is, toe begin die seesterre mekaar skiet van die strand af. In daai palmbome, tjoe, vol vlamme reguit na die skip toe. En 'n houtskip kan brand, nê? Nee. So wat gaan hulle maak? Hulle laai waterballonne binne in hulle kanonne van die skip. en skiet elke seester met 'n waterballon. Tjoe, pss, dan sien jy net sulke stoomstrepe trek deur die lug. Dit lyk so verskriklik mooi. En die seesterretjies wat op die skip land, vat hulle, pjoe, gooi hom net so af in die water. En dit is hoe die pikkewyne en 'n haai gehelp het dat Seerower Seekat al sy seekoetjies terugkry om nog steeds te vaar oor die see van die land, van die hele wêreld, op soek na avonture.